Goeiemôre. Raak nou lekker hot en sticky by ons op 'n Saterdagmiddag. Iets interessant. In die laaste paar weke kry ek nogal baie negatiewe kommentaar en flat out mense wat sê ek's 'n liegbek en alles, dit maak nie saak nie, op van die video's wat ek maak. En ek kom agter nou en mense wat my sommer net vloek en sommer ander mense vloek op my comments, op hulle comments, weet, op my video's en goeters. En ek kom agter dit is, as ek hulle kyk, dan ek delete hulle net. Dis mense wat hulle profiles blok. Dis nogal snaaks, dis gewoonlik mense wat hulle profiles blok wat dan so braaf is of iets. Ek weet nie of hulle fake, weet, profiles het of wat nie, dan maar dan voel hulle hulle het die reg om mense te vloek en sleg te sê en so aan. Is dit maar die rede miskien hoekom sit ons volk waar hulle is op vandag in Sukkelstraat? Want die manier hoe mense met mekaar praat, mense mekaar hanteer, social media. Social media is 'n goeie ding en ook 'n slegte ding. Goeie ding is social media, jy connect met so baie mense, jy weet, gelyktydig, mense wat jy nie ken nie. Ons gebruik social media om met mense te connect wat op die refugee program kom. Jy sien, jy kan nie glo hoe baie mense my vrou al gehelp het deur social media nie. Met die program, sy het 'n leer by haar van oor die 500 mense wat sy help met raad en al hierdie goed, en as hulle hier kom, is hulle so dankbaar vir wat ons gedoen het vir hulle op social media. En want is al hoe hulle met ons gaan kennis gemaak het, anders sou hulle nooit nie, en so help ons hulle nou. Maar ook word social media gebruik deur mense wat, lyk my, vervelig is of iets, om ander mense af te kraak, sleg te sê, te vloek en alles. En gewoonlik die wat dit doen, is die wat nie 'n profile foto het nie en wat of 'n fake profile of hulle sluit hulle profiles. Jy het net nie 'n spine, dis maar al. Dis 'n ou wat sonder 'n spine is wat dit doen. Wat homself die goedheid ag om ander mense te vloek en sleg te sê op social media, maar kruip weg agter 'n fake profile of 'n fake foto of hy sluit sy profile en niemand dit kan sien wat op sy profile aangaan nie. Ongelukkig gaan ons daai mense kry in die lewe. So, hier is my raad. As jy wil op my profiel van my Facebook is oop vir die publiek. Jy kan aankom en comments maak en anders en kyk wat gaan aan, jy weet. Ek is nie skaam vir my lewe nie. Ek share my lewe met almal en ek share die dinge wat ons doen en wat ons so aan, en dit is fyn, jy kan kom kyk. Maar as jy wil gaan stupid vrae begin vra, weet, sarkastiese goed wees en daai, dan moet jy maar jou profiel oopmaak, want ek sien met wie ek praat. Ek gaan nie met iemand praat wat agter skuilname sit of agter 'n prentjie sit en nie hulle gesig vir my wys nie. Wees 'n man genoeg en sit jou profiel aan as jy met my wil praat. Veral as jy wil argumenteer oor stront. Mense probeer my altyd probeer verkeerd bewys of so en dan wil hulle argumenteer oor militêr en oorlog en al die, maar dan kruip hulle agter vals profile weg of agter geslote profile. So, as jy wil, maak oop, dan kan ek met jou chat. As jy nie wil oopmaak nie, gaan jy maar net blok en van my profiel afhaal. Dis al. So ek hoop die wat wil regtig deelneem aan wat ek pro die video's wat ek plaas en wat ek sien in interessantheid, ek sal, dit is oop vir almal. Vir julle is dit oop en ons sal kommunikeer, maar vir die wat hier skuil is nie oop vir julle nie. Gaan maar net blok en uitskuif. That's it. So as jy sien jou goed verdwyn, dis maar die rede. Geniet die dag.